for gold with Vital Gold, the ultimate A to Z multivitamin and mineral. Dis reg, Joen, want die hele show vandag gaan eintlik oor oormaaksessies. Ons praat met Robin Banks oor 'n psigiese oormaaksessie om jou te help om sukses te bereik in jou lewe. Ons hele studio het nou oormaaksessie en ons praat nou met Andrea oor soos Joen nou gesê het, gesondheidsoormaaksessie en wat ons gaan doen om ons 2012 op 'n goeie noot af te skop. Ek moet sê ek het so klein bietjie van 'n meneertjie hier opgetel. Ag, maar dis klein bietjie. Ons kan vlug daai nou insorteer, hoor. Maar hoe, waar begin mens as mens jou doelwit te begin stel wat gesondheid aanbetref? Weet jy, die belangrikste is leefstyl. So enige beginsels wat jy insluit moet deel van jou leefstyl raak. As jy nou dink aan meer water drink, meer gereeld oefen, en gesond eet. Een van my nuwejaarsvoornemens is om meer rou produkte te eet, want so skakel mens suiker en vette wat baie keer weggesteek is in ons geprosesede kosse. Ja? Skakel jy uit. Okay. Jy eet baie gesonder en daar's meer vitamiene in rou voedsels. Alright. En ons gaan baie resepte nog wys. My ander nuwejaarsvoorneme, en ek dink dit is nog 'n goeie beginsel, is om ten minste een nuwe gesonde resep per week te probeer. Oef. Of vir mense wat nou nie so baie tyd het nie, want ek moet mos nou nuwe resepies opmaak, is een 'n maand. En aan die einde van die jaar het jy 12 nuwe disse wat jy jou familie kan voer. Maar daar sê, of anders moet jy elke dag Expresso kyk en dan kan jy van ons idees vat om by die huis te maak. We were asking for people to call us right now. We do have Joyce on the line. Good morning, Joyce. Môre, hoe gaan dit daar volgens? Goed weer met jou. Van waar bel jy? Ek skakel van Nelspruit af. Al die pad van Nelspruit af. Wel, Andrea is hier vir jou, so jy kan jou vraag vra. Baie baie dankie. Andrea, môre, hoe gaan dit daar? Baie goed, dankie self. Daar's nie klagtes nie, dankie. Ek het 3 vrae vir jou, as ek mag. Ja. Ek het onlangs die Vital Vitamin B-kompleks begin gebruik. En ek moet eerlik sê, ek het 'n redelike sensitiewe maag. Maar ek moet ook noem, van ek het gebruik het, is dit asof ek 'n bietjie van 'n ongekrapte maag het. Is dit 'n algemene simptoom van 'n vitamine B-kompleks? Dis nie algemeen nie, maar sommige mense se liggaam is baie sensitief vir aanvullings. So in daai geval beveel ons aan om dit na jou ontbyt te neem, sodat dit saam met jou kos afgebreek kan word. Want dit behoort nie vir jou 'n ongekrapte maag te gehoor genaamd nie, ja. Ek verstaan. My tweede vraag is net, watter vitamien kan 'n persoon gebruik vir 'n verbeterde geheue? O, weet jy, dit is omega-3, baie belangrik. Ja? En jy sal reeds op die regte spoor met jou B-vitamiene. Dit is baie belangrik vir mense breinselle, maar omega-3 is baie belangrik. Omega-3. En Vital maak ons die IQ boost. So dit het al daai bestanddele in wat jy nodig het. En ons in jou laaste vraag, Joyce? Laaste vraagie, ek het ook epilepsie. Sal enige van die Vital produkte enigstens inmeng met die epilepsie medikasie? Dis nou interessant dat jy dit vra. Oor die algemeen is aanvullings veilig. Daar's 2 uitsonderings. Hulle sê mens moet versigtig wees met aanplomolie of evening primrose oil en ook met ginkgo biloba. So die IQ boost wat ek jou nou van vertel het, het wel ginkgo biloba in. So ek sal aanbeveel dat jy dit nie gebruik nie. Wat wel voordelig is met epilepsie is omega-3. Wat kan help met die hantering daarvan? Daar's baie dankie, Joyce. Ek hoop ons het jou gehelp daarmee. Daar's hy. And we do have Charles now on the line, all the way from Durban. Hello, Charles. Hello, hello. Good morning. How are you doing, man? Not too bad, pal. Very well. Well, Andrea is here for you, so you can ask your question. Thank you. Hi, good morning. Good morning, Andrea. Andrea, your Vital used to have multivitamins for the family. We don't get that anymore. Is there a problem? The reason is that we are pensioners and we can't afford all the different vitamins, and this used to help us, you know, so yes. We just don't get it anymore. Okay. You know, we replaced a few of our products with improved formulas. And if you look at the best option for you, specifically at your age, is the Vital Multitime over 60s. It contains all those nutrients that you need with aging. And I think it's the most cost-effective multivitamin in our range and probably one of the most cost-effective on the market. It contains a bit of omega-3 for the joints. It contains nutrients to keep your eyes healthy. So all those aspects linked to aging. The one that we had for family was a very broad spectrum one, but you'll see what we have now in the place of that is the Vital Gold, which is also a very comprehensive multivitamin. So either the gold, but I think the best one for you is the Vital Multitime over 60s for your age group. Okay, thank you very much for that call, Charles. Really appreciate it, and I hope that we helped you with that.
Andrea, dankie. Jy is 'n magdom kennis wat dit aanbetref. En ek weet mense kan op ook op jou Facebook bladsy al die vrae gaan vra en op Twitter ook al die lekker goed, nee. Dis reg, ja. Andrea Du Plessis, vital expert on Facebook and at Andrea Du Plessis on Twitter as well to get all that information. Thank you very, very much. Right now it is time to get some smart shopper tips from the one and only Kia. Stay with Expresso and SABC3.